Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus en in besonder die woorde van Jesus na sy opstanding, toe hy die dood oorwin het. Eerste persoon wat hy ontmoet het was Maria gewees. Ons is hier in Johannes 20, kom ons lees vanaf vers 16 af saam. Hy sê, Maria, sê Jesus, sy swaai vinnig om, Rabbi, roep sy in Hebreeus uit. Die naam verwys na iemand wat mense leer. Ons sien hier die gesprek van Jesus en Maria, wat hy vir haar vra, wie soek jy, waaroor huil jy? En dan vra sy, waar's die lichaam van Jesus, het iemand om neergelees, hy dink hy is 'n tuinier, en dan die oomblik wanneer hy haar op haar naam noem, Maria, dan verander haar hele lewe. Dan eweskielik kan klik sy, hy is nie die tuinier nie, hy is Jesus, hy is haar, hy is die een wat sy soek. Hierdie betekenis van hierdie vers, en ons kan nie lang daaroor praat nie, is die oomblik wanneer God in die geesteswereld jou naam noem. Die lewensverandering wat plaasvind, wanneer hy jou hier in jou binneste roep en jy voel dit. Jy weet net, goddelikheid ontmoet met aarde. Ek kan dit nie vir jou beskryf nie, daar's nie emosie, daar's nie woorde nie, daar's net hierdie vaste wete op hierdie oomblik. Sien God my raak, hy noem my naam, hy roep my, en ek word lewendig. My hartsbegeerte is, dat elke mens dit sal beleef op planeet aarde. Die oomblikke, die tye, die belewenisse in jou lewe, waar God met jou ontmoet, waar jy lewendig word in jou binneste. En natuurlik, hoe meer jy van dit het, hoe ongelooflijker is jou lewe. Met ander woorde, in stilte tyd, in dienste, in preke, in musiek, in die natuur, in Bybel lees, in bid, daai oomblikke wanneer Gees met jou ontmoet, God met jou ontmoet en sê, Maria, my gebed is, dat jy vandag iewers sal beleef, hoe God jou op die naam noem, en jy begin binnenkant te lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons hartsbegeerte is, dat jy ons sal raak sien, is dat ons sal weet, jy ken ons, en het ons by die naam geroep, net soos wat jy hier Maria roep. Here, dit is my gebed, dat jy elkeen van ons iewers vandag by die naam sal roep. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.